can now kick me sauber elke mond getuigt dat ik hier is. Koning van die konings, wil we naar waar die deur. Baie welkom by Vita Daisy Fesers by Mysterie. Ek glimlach nou vir myself, want die vorige video was omtrent in die geheel hersiening van die eenheid vir hom. Maar dit is een goeie ding. Kom ons kyk na Efesiërs 4 vers 14. Nou, die rede vir bedieninge is om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk. Wie gee hulle dienswerk? God doen. Tot opbouwing van die lichaam van Christus. Totdat ons allemaal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot die volwassen man, tot die mate van die volle grootte van Christus, dit was 12 en 13, 14, 6, so dat ons nie meer kinders sou wees nie, wat soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word door elke wind van lering, dier die bedreerheid van die mense, dier sleeheid om listiglik tot dwaling te bring. Maar terwyl ons in liefde die waarheid betrag, en alles sal opgroei in hom, wat die hoof is, namelijk Christus. Is baie duidelik. Ek en Pippa opereer onder die naam Vita Dei. Vita Dei woordbediening Vita Dei. Wie dat die beteken, ja, sommer een Latijnse frase, wat beteken die lewe van God. En vir ons kom dit uit Johannes 1 vers 4 en 5. In hom was lewe, praat van Jesus. En die lewe is die lig van die mense. En hoe ouer ons word, en hoe langer ons met Jesus stap, hoe meer verstaan ons wat beteken daar die sin, daar die versie, in hom is daar lewe, en daar die lewe is lig, en die mens verstaan, hoe akiet het ons lig nodig, en mens kan begin by die wereld, jy weet, jy kan nou daar ver gaan kyk, die wereld het lig nodig, en jy kyk na die oorlog en die verskrikkelike goed wat gebeur en die duisternis waarin mense lewe en so. En dan kan jy hom so afskaal, tot jy nou later kom jy by jou dorp en jy dink aan jou municipaliteit en jy dink aan die mense in jou dorp en wie allemaal al bly en die goed het hulle sê en die goed het hulle doen en jy besef hoe geweldig dring het is al lig nodig. En dan kom jy nou so af na jou familie toe, en jy dink aan jou skoonma, en jy dink hoe jy so aan. Jy dink aan jou vrou en jou kinders. En dan uiteindelik, dan kom jy by die belangrikste een uit van hulle allemaal, en dis jou eie hart. En dit is, hoe belangrik het jy lig nodig. En Johannes sê, maar dis die lewe van Christus, Jesus, wat vir ons lig gee. En ons lees dit, en ons is so bevoorreg om in Afrikaans dit te kan lees. Johannes 1 vers 4 en 5. En hom is lewe, en die lewe is die lig van die mense. Jy lees dit. En dikwels, kom jy eers achter, jy het nie clue wat dat beteken nie. Nie clue nie. Jy verduidelik dit aan die hand van ander versies. Nou, dit is nie sleg nie. Maar dit beteken nog nie, jy verstaan wat daar staan nie. Ek het gekom om julle lewe te gee, kan jy dalk aanhaal uit Johannes 10 vers 10. En, dat is julle paar, vooral in Johannes, gebruik hy die teenstelling van lig en duisternis ontzettend baie, en jy kan baie van die versie aanhaal. Dit beteken nog steeds nie, jy verstaan, wat beteken dit, dat hy sê, het hy sê, en hom was lewe, en die lewe is die lig van die mense. Maar dat is baie duisternis. Nou, hier is die volgende gedachte wat Paulus ophaal in hierdie gedeelte. Daar is mense wat sê, ek het die lig. Hier is die lig. Nou,
Dit kan 'n prediker wees in jou gemeente waar jy is. Dit kan iemand wees in die huisgroep, dit kan 'n boek wees wat jy lees, 'n video op YouTube wat jy kyk. Waar dit ook al is. Almal offer lig. Almal offer waarheid. Almal offer oplossings. Antwoorde. Maar weet ons baie sterk en veral nou deesdae met al die nonsens wat in die kerk aangaan oor Hebreë. Dat nie alles wat geoffer word onder die vaandel van lig is lig nie. So dit kan wees, hier is nou 'n tipiese ding. Dis nou gesprekke wat ek nou al 'n paar keer gehad het en ek het nou al raak gelees op ander plekke. Iemand sal sit, kom ons sê, in 'n gereformeerde gemeente. En sit vir jare in die gereformeerde gemeente. Toe kom die persoon kragtig tot bekering. Kragdadig. Dalk diaken gewees op die kerkraad, kragdadig tot bekering gekom, besef jy se sondaar, diaken hoef te nie, aangeneem hoef te nie, jy se sondaar en jy is verlore. Kom kragdadig tot bekering en jou hele lewe verander. Daar word, dat is asof 'n lig aangesit word in jou binneste. En jy lees die Bybel en skielik verstaan jy waar dit staan. Maar selfs meer as dit is, jy kom skielik agter jy te honger om uit te vind waar dit staan. Voorheen het jy nou nie getrak. Jy weet, die enigste Bybel wat die meeste mense lees is as hy in die kerk sit in die erediens en die predikant gooi die vers op die skerm. Maar skielik is dit in jou hart, is dit net iets lewend en jy het 'n ongelooflike honger en 'n dors daarna. 'n Craving is seker die woord om te sê. So, jy wil verstaan en jy lees en jy goed en nou hoor jy by 'n vriendin of 'n vriend, jong, hierdie ou preek hierso. Hoe gaan luister jy? Ja, nou hoor jy goed en jy dink, wow, wat ek nog nooit van dit hoor. In my lewe, ek sit nou al soveel jare in die kerk en nog nooit van dit gehoor. Dit is ongelooflik. Of iemand stuur vir jou die link van 'n YouTube video, miskien is die ou se naam Rickert, stuur iemand vir jou die link van hierdie klomp, en jy sê, ja, jy ken nie die ou nie, maar jy luister om en jy hoor, wat, hoor het sê die ou? Nee, ken jy die? Ok. En miskien kom die saak van die doop op. En jy voel sterk oortuig in jou hart om jou te laat doop. Doop van gelowiges. Maar jy sit in 'n gemeente wat baie aggressief daarteen gekant is. En heeltemal bereid is om jou af te sny. Jou water en ligte af te sny. So dit is nou 'n vreeslike ding. Maar nie net die gemeente nie. Saam met dit gaan al jou vriende en familie. En jy word allerhande goed verduidelik en toegesnou self. Maar so besluit jy, jy gaan dit doen, jy gaan die prys betaal. Verloor jou plek op die kerkraad. Miskien. En dis nou, ons moet nou 'n storie uitdinkie. En jy verwissel van gemeentes. Jy gaan van hierdie een weg. En jy gaan na 'n ander gemeente. Nou het jy al gehoor die mense sê, maar dis 'n charismatiese gemeente. Eeg, en die sang is net so amazing. En jylle sing, okay, nou sing jylle meestal Engels, of uitsluitlik net Engels, en jy is nou eintlik Afrikaans, maar die mense is so betrokke, en hulle sing, man, en hulle gee uiting aan hulle emosies, en hulle, en dit is net vir jou belewenis, dit is net vir jou belewenis, en jy hoor ook die mense sê, oh, maar die Here was so teenwoordig daar, en hy dien, dit was amazing, en jy beleef het so, en die ouwens preek, en jy hoor van goeders, en daar is allerhande werkswinkels, en seminare, wat gehou word, jy woon hulle allemaal by,
Ja, jou hele lewe verander. Jy kan daar's huisgroepies, klein groepies, jy gaan woon mannegroepe, jy woon dit by. En na 'n paar jaar kom jy agter iets is fout. En jy kan nie, iets is nie reg nie. Iets is fout. Jy weet nie lekker wat dit is nie. Maar jy begin self in die Bybel goed raak lees. Wat heeltemal iets anders te sê is die goed wat jy gehoor het, gepreek word of wat jy geleer word. En hier begin die ding groei hier binnekant. En gee nog 'n rukkie. En jy kom skielik agter my. Hier's groot reactions in die kerk. Die leierskap weet, is vyandig teenoor mekaar en daar's net groot reactions. En nie net dit nie, daar's verhoudingsprobleme in die kerk en blykbaar het een van die pastore nou van die geld gesteel hulle sê mekaar sleg en hulle werk teen mekaar en die pastoor se vrou is 'n gifappel en sy vergiftig almal en so ver as wat sy gaan en jy word in die bors gestuit elke liewe hoek en draai wat jy gaan en dan vind jy nog uit maar hier's 'n klomp goed wat hulle leer wat net absoluut nie die Bybel is nie. En die teleurstelling is ontsaglik. En die verwarring is nog groter. En jy gaan terug na jou vorige kerk. Na jare. Dit is die verhaal van baie, baie mense. Paulus sê, daar's klomp mense wat lig offer. Maar net omdat ek sê dit is lig, en net omdat ek sê dit is waar, beteken nie dit is nie. Dat is net een manier hoe die lig van God kan skyn. En dis die lewe van Christus. Want in hom is lewe, dis die lig van mense. Die waarheid oor Jesus Christus. Die waarheid oor sy posisie. Die waarheid oor sy gesag. En gehoorsaamheid aan hom, ongeag die kostes. Die absolute, ononderhandelbare toewyding aan Jesus omdat hy gesê het, omdat hy is vir hy gesê het hy is. Selfs al lei dit tot my ondergang. Om hom te leer ken. En alles aan hom onderhewig te maak. En om te leer om te doen wat hy sê. Dis waar die ware lig van God is. En om dan te verstaan, kom ons gebruik nou die scenario van my wat ek nou vertel, jou is hier en hy is daar en dan gaan hy soon toe, gaan hy terug. Kom hier agter my, in die nuwe gemeente waar ek was, ek kom uit die ou gemeente en ek besef net, in my ou gemeente waar ek was, maar daar is 'n klomp goed geleer en klomp goed gesê wat nie aan Jesus onderwerp is nie. En, maar Jesus het my gegryp, my hart in lewe gebring en lig gebring en ek het honger geraak vir die woord en toe kry ek by hierdie gemeente wat ek nie hier kry nie. En ek hoor leringe en goed, maar gaandeweg kom ek agter, maar in hierdie gemeente wat so aan die brand is en weet, action packed, the fast moving, is maar net so ver van die waarheid af soos hierdie een. Hulle is nader aan sekere waarhede, maar hulle is net so ver van die waarheid af. Want hulle is ook nie aan Jesus se gesag onderwerp nie. Hulle is ook vol vlees en vol politiek en vol geldgierigheid en allerhande ander onreinhede en sonde. En nou ja, die ou wat uit die gereformeerde kerk uitkom het nou vir lank vreeslik teen die gereformeerde kerke gepraat. Toe sy na die charismatiese kerk toe en na jare toe het hy nou daar ook gesien, nee, wat dit werk ook nie. Nou sy weer vreeslik praat en nou teen die charismatiese, luister, dit gaan nie werk nie, dit gaan nie werk dat jy teen die kerk praat nie. Want dan mis jy dit nog steeds, jy verstaan nog nie, jy dink dat die kerk, omdat hy die kerk is verkeerd.
of die kerk, omdat hy die kerk is, is reg. Dis nie waar nie. Jy kan in enige van die gemeentes wees en die lig totaal en al mis, omdat jy die lewe van Christus mis. Jy mis dat jy verstaan het nie, jy dink jy doen, jy dink dat 'n volume kennis wat jy opgedoen het, oor goed waarvan jy nog nooit voorheen gehoor het nie, beteken dat jy geestelik groei. Jy doen nie, jy groei in kennis. Jy groei nie geestelik nie. Jy groei in teorie. Paulus sê, luister boys, dit help nie. Julle het nodig om te groei tot die volle grootte van die mate, die volle mate van die grootte van Christus, sodat julle nie meer kinders sal wees, wanneer elke wind van lering, die manier hoe ek kan onderskei tussen ware lig van God en fake lig. Dit doen net met een ding. Jesus. En hoe meer ek Jesus leer ken, hoe meer leer ek die lewe van God ken. En hoe meer ek die lewe van God ken, hoe meer beleef ek lig in my lewe. En hoe meer ek lig in my lewe belewe van God af, hoe makliker is dit om te onderskei wat ek hier kry is nie Jesus nie. Jy hoef nie 'n teologiese bof te wees nie. Jy hoef nie teologie grade te hê nie. Jy hoef nie die oorspronklike Hebreeus en Grieks te ken nie. Ja, maar dit is dan wonderlik om dit te kan doen. Maar jy hoef nie. Om die waarheid sê, jy hoef nie eers te kan lees en skryf nie. Om Jesus te leer ken. Ek sit 'n ruk terug, laaste ding, ek sit 'n ruk terug in 'n gesprek met 'n ou wat vir 'n uur en 'n half vir my vertel wat hy wil laat klink dat dit die werk van die Heilige Gees is. En vir 'n uur en 'n half vertel hy my van sy besondere geestelike vermoëns. 'n Uur en 'n half. Van hoe kan hy demone sien en engele sien en hoe werk die Here deur hom en as hy nou weet hy het in een plek so gemaak en toe beleef mense nou weet so en hy weet hy het al hierdie kragte en goeders. Nu sit ek daarna en luister en ek, mense in duisternis val vir enige belofte van lig. Nou luister ek na die, hy praat nie een keer van Jesus nie, hy het geen begrip van Jesus nie. Ek, broer, of vriend, jy het die lig nie. Die goed waarvan jy praat, jy is nie die krag van God nie. Jy is nie besig met God nie. Jy klink vir jouself vreeslik geestelik en ek weet jou, in die dorp is daar 'n klomp mense, waarskynlik vroue, wat net so onvas is soos jy, wat jou vreeslik ondersteun. En vir jou sê, oeh, jong. En jy is mislei. Want jy is by die lig van God nie. En dan as ek met jou praat oor Jesus, dan dink jy nie, hy is net 'n voetnoota. Jesus is so 'n voetnootekie, jy weet, jy praat met Jesus, jy gaan, hè? Natuurlik ken ek Jesus. Ja, hoe bedoel jy, ken Jesus nie? Hoor jy nie hoe besonder gevorderd geestelik is ek nie? Nee, is precies die ding. Ek luister na jou, wat dink jy is besonder geestelik gevorderd en hoor dat jy verstaan Jesus glad nie. En jy verstaan nie dat jy soos 'n golf in die see, heen en weer geslinger word, deur die bedreigery van mense, deur sleeheid, om listiglik tot dwaling te bring nie. Die standaard, is nie die baptiste belydenis, of kalvyn nie. Die standaard is nie Azusa straat herlewing nie. John G. Lake, Smith Wigglesworth, Spurgeon, nie een van hulle, is die standaard nie. En as dit jou standaard is, o broer, is daar 'n groot kans, dat jy gevaar loop om mense te mislei, want jy vat hulle nie na Jesus toe nie. Jy maak hulle disippels van mense, dinge en organisaties. En daar is nie lewe daarin nie, en daarom is daar nie lig daarin nie. Maar iemand wat in Christus opgroei, wat hom leer ken, en leer om te doen wat hy sê, verstaan wat lig is, maar nie net verstaan so'n persoon wat lig is nie,
Hy kry 'n vastigheid in hom om te staan te midde van 'n klomp aantuigings en aansprake van lig wat nie lig is nie. Hy kan vas staan sodat hy nie soos 'n kind heen en weer gedrywe soos golwe geslinger nie. Kan staan en sê ek weet. Ek dink ek aan die gesprek nou so rukkie terug waar vrou sê sy kan nou vir die eerste keer in 'n diens sit en onderskei is hierdie 'n woord van God hier of nie. En sy sê teoloog nie en sy is nie misties nie en sy is nie supergeestelik nie. Maar sy ken Jesus. En sy stap in sy voetspore en sy leer om hom te ken. En sy leer om hom gehoorsaam te wees. En in hierdie proses en in hierdie journey beleef sy Johannes 14 vers 21 wat sê, as julle my lief het, doen wat ek sê. En die Vader sal julle lief hê. En ek sal julle lief hê. En ek sal my aan julle openbaar. En sy beleef dit. Sy beleef nie geestelikhede nie. Sy beleef die Seun. Sy het 'n smaak vir die Seun. Jesus. Sy buig haar hart konstant onder sy gesag. Tot haar menigmaal tot haar eie verlies in die sin van haar ego en jy weet, is sy nou reg of nie? En sy leer Jesus ken en in die lewe van Jesus wat sy leer ken, kry sy lig in haar oë. Wat skielik alles verander. Sy meet nie mense volgens soos die mense in Vredendal vir my eendag gesê die Heilige Gees is nie hier nie want hy val nie goudstof op julle nie. Dan dink ek ja. I only laugh to keep from crying. Sy meet nie geestelikheid aan piffel nie. Sy meet het aan Christus. En sy ken hom. En nou kan sy onderskei. Nou bring dit vastigheid in haar hart. Om te kan weet. Is hierdie saak, hierdie hype. Hierdie saak, hierdie hype. Hierdie boodskap, hierdie bediening, hierdie persoon. Hierdie boek, hierdie video. Is dit waarlik 'n boodskap van God? Want almal sê hulle bring die waarheid. Is dit reg? Net Jesus gee daardie vastigheid. Elke knie sal buig.